Nou ons is terug op Georgette staan saam en nou gaan ek 'n kombinasie van drie dames hier by my hê wat nou vanaand actually gewen het. Monique, baie welkom by Georgette staan saam. Baie dankie. So, hoe voel jy? Sjoe, ek voel baie geëerd. Ek het eerlikwaar dit nie verwag nie en ek voel dit voel goed. Nou, wat is jou verantwoordelikhede? Wat het hulle nou vir jou gesê? Wat gebeur nou? Gaan jy nou babatjies optel en sulke tipe van goeders? Ons moet Saterdagoggend hier wees en dan gaan ons help by die baba kompetisie inskrywing. Hoog, daar kom die babatjies ding al klaar weer. Okay, ja. Voor ek vir die kompetisie ingeskryf het, het ek eers op hulle Facebook gegaan om rond te kyk en wat behels die kompetisie als en al daai goedjies, en toe ek meer van die kompetisie weet, toe voel ek nou nee, ek wil graag inskryf. So toe ek ingeskryf het, toe weet ek al min of meer wat soos van my gaan verwag word en hoe om ja, al daai klein goedjies. So wat is jou amptelike titel nou? Juffrou Junior George. Juffrou Junior George. Wel baie baie geluk. Baie baie dankie. Brigitte, sê nou jy het mejuffrou George Mevrou George. Landbouskou. Dit is 'n mondvol. Okay, so jy baie baie geluk daarmee. Baie dankie. Nou sê vir my Brigitte, jy neem nou deesdae baie deel aan skoonheidskompetisies en so aan. Ja. Geniet jy dit? Ongelooflik baie. Dit is eintlik snaaks, die hele pageant deel is wonderlik, maar my geheime secret is ek geniet die pampering deel voor dit. Is my heel gunsteling. Die Oeh, ek naels is word met gedoen, jou. die hare word gedoen. Facials en al sulke Al goeders. daai lekker Ten minste is sy eerlik. So dis eintlik waaroor dit gaan. En dan nou gaan jy net gou-gou voor mense rondstap en almal cheer en fluit en gaan te Cherry kere. on the top is wanneer jy op die stage kom en die judges glimlag vir jou en jy glimlag vir hulle en jy het daai kontak. En jy kry kans om pragtige klere te dra en al sulke mooi goeders. Nee, ek kan duidelik sien hoekom jy daarvan hou. Maar die pampering gedeelte, dit definitief. Dit maak heeltemal sin. Brigitte, sê vir my, wat is vir jou belangrik in die lewe? Wat is vir my belangrik in die lewe? Familie. Geloof. En net om jouself te wees, basically. Jy moet nie probeer om enigiemand anders te wees nie. En as daar nou 'n boodskap is wat jy vir die girls daar buitekant wil gee, wat sou dit wees? Wees die beste self wat jy kan wees. En streef altyd om jouself te verbeter. So moenie nie staan en kyk na al daai boeke op die rakke en goeders nie. Wees net wie jy moet wees. Ja. Daar's hy. En dan sit ek laastens hierso met Chantel. Chantel, baie baie welkom by Georgette staan saam. Baie dankie. Nou jy het nou, en dis 'n nuwe titel wat jy nou vir die eerste keer gekry het vanaand. En dit is nou mevrou George Landbouskou. Dis korrek, ja. Fantasties, baie baie geluk met dit. Baie dankie. Nou sê vir my, wat doen jy vir 'n lewe? Ek is op die oomblik 'n student. Ek doen tans ek is nou my derde jaar vir my bachelor's degree in social work en ek fokus op sielkunde. Nou dis vir jou 'n mond vol. Ja. Nou het jy 'n idee wat jou verantwoordelikhede in hierdie jaar gaan wees? Wat ek baie graag wil doen, wat na aan my hart is, is armoede. I want to focus on showing people how to make their own vegetable gardens, taking recyclable items and make something out of nothing. En heeltemal 'n lewe vanuit dit kan maak. En goeders. En Dit mense klink briljant. besef dit. En dis waarop ek wil focus. Ja. To give hope. Yes. Chantel, baie baie dankie dat jy saam met ons gekuier het en sterkte met jou jaar wat voorlê. Baie dankie. En weer eens baie geluk. En dankie dat julle saam met ons gekuier het. Dit is ons 3 wenners vanaand. En ons sien julle volgende keer weer. Ons is nog steeds hier by die George Landbouskou en ons kuier baie lekker saam. Maar soos julle kan sien is dit al laat in die aand en ek gaan nou slaap. So, sien julle later. Cheers.